solo sogno all'orizzonte mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, su le finestre mostrar tutto il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Time to say goodbye. I esito non mai vedo e vissuto con te. Adesso sì vivrò con te. Partirò sulla vita per mari che io lo so non esistono più. It's time to say goodbye. Quando sei lontana sogno all'orizzonte e manca le parole. E io sì lo so che sei con me, tu mia luna, tu sei qui con me. Baie welkom by hierdie dankdiens vir Stefan se lewe, want ek dink dis nie 'n roudiens nie, maar 'n dankdiens. Omdat die Here hom gegee het vir almal van ons, maar besonder vir julle. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dankie dat ons vandag hier so saam mag wees en dat ons mag dank vir die lewe van Stefan. Ons dankie Here dat ons ook vandag mag weet dat hy leef, dat hy by U is. Ons vra dat U nou met ons sal wees, dat U ons sal troos, maar Here ook dat ons hoop sal hê. In die naam van ons Here Jesus Christus bid ons dit. Amen. Goed, ons gaan 'n hele paar liedere sing. Ek dink nie ons gaan staan nie, ek dink is goed om so te bly sit, ons die hele paar wat goed kan sing. Die eerste lied wat ons gaan sing is Psalm 33, Psalm 33 vers 1. Vandag sal jy vir ons insit. Ek gaan vir ons die begrafnisbrief lees. Op die dag van 19 Oktober 1975 is die lewensboek van Stefan ter Blaans geopen. Daarin is sy lief en leed ingeskryf. En op 21 Maart 2024 is die laaste hoofstuk voltooi. Deur ons hemelse Vader se besluit is sy gees terug na God, die gewer daarvan. En is sy liggaam terug na die aarde, soos dit moet. Nagelaat deur Mitsie van Rensburg, Noah ter Blaans, Stefanus en Ansel ter Blaans. Ons gaan saam lees vanmôre uit 2 Korintiërs 4, vanaf vers 16 af. Voordat ons lees, kom ons bid net saam. Here ons God, U is al wat ons werklik kan troos. U hou ons lewe in die hand. U is by ons. U troos ons. U is ons Vader.
Ons vra dat wanneer ons vandag luister, dat U deur die Gees en Woord ons by ons sal wees, en Here, dat ons ook vol hoop en moed sal wees. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons lees uit 2 Korintiërs 4 vers 16. En daarom gee ons nie moed op nie, want selfs al vergaan ons uiterlike mens, word ons innerlike mens van dag tot dag vernuwe. Ons ligte en tydelike verdrukking bewerk vir ons 'n gewigtige en alles oortreffende ewige heerlikheid, terwyl ons nie let op die sigbare nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare is tydelik en die onsigbare ewig. Ons weet tog dat wanneer ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het wat van God kom, 'n ewige woning in die hemele wat nie met hande gemaak is nie. Kom ons sing saam Psalm 23. Psalm 23, dis regs bo die eerste vers. Net ons uit met sy skape en al weer leef in die veld van moddergroen met sagte hand lei langs hulle waters, soos die Heer so het hy ook aan my gedoen. Hy maak my siel en lei my swakke skrede in vaste spoor van sy geregtighede. Ek het hierdie gedeelte om 2 redes gekies. Die eerste rede is die geskiedenis. En die tweede rede is nie net die verlede en die geskiedenis, maar die hede. Die realiteit van wat nou is en wat in die toekoms sal wees. Hierdie is een van die kosbare gedeeltes in die Here se woord waarin hy vir ons sê hy kyk anders as wat ons kyk. Vir ons kyk ons en ons sien die uiterlike mens en ons sien hoe dit agteruit gaan in Stefan se geval. En ons sien hoe die mens wat ons geken het en die mens wat vol lewe was, wat jonk was, sy liggaam agteruit gaan. En dan eindig dit soos vorige week. Dan eindig dit en dan sterf ons. Dis hoe ons kyk. Maar die Here kyk heeltemal anders. Die Here sê, en dis die gedeelte wat hy sê, ons gee nie moed op nie. Al is ons uiterlike mens, ons liggaam, besig om agteruit te gaan. Al is ons liggaam stadig maar seker besig om te sterf. Ek dink almal wat hier is oor 25. Op 25 begin jou liggaam te sterf. Dan is jou liggaam besig om minder nuwe selle te maak as wat daar sterf. En elke mens se liggaam is stadig maar seker besig om te sterf. En met party gaan dit vinniger. En met party duur dit baie langer. Maar die Here sê, ons word nie moedeloos, al is ons liggaam besig om agteruit te gaan. Want ons bestaan nie net uit 'n liggaam. Ons bestaan uit baie meer as net 'n liggaam. Ons bestaan uit 'n liggaam en 'n gees. En dis wat 2 Korinte sê. Die Here sê, al gaan jou liggaam agteruit, as jy 'n kind van die Here is, word jou gees, en die woord hier is nuuter of jonger, word jou gees jonger elke dag. Al vat die kanker en vreet die kanker aan ons, al is daar verskillende siektes en is ons nooit weer wat ons was gewees toe ons jonk was. Innerlik
word ons dag na dag nuuter, jonger. En as ons dink aan Stefan se lewe, dan is hy jonk, wat sy liggaam agteruit gegaan het, wat sy liggaam gesterf het, wat die kanker gevreet het. Maar kanker en geen siekte kan aan jou gees raak nie. Jou gees kan nie kanker kry, kan nie siek word. En dis die beeld wat die Here gee. So ons almal het nou gelees in hierdie brief dat Stefan se lewe het begin op 19 Oktober 1975 en hy het geëindig 21 Maart 2024. Dis sy liggaam. Dis die geskiedenis van sy liggaam. Maar die 21ste Maart was ook Stefanus en Ansel se huweliksherdenking. En kom ons sit hom net gou af. Dit was ook Stefanus en Ansel se huweliksherdenking. En op die dag is die dag wat Stefan se liggaam gesterf het. Dis sy sterfdag hier op aarde. Maar as hierdie teks sê jou liggaam word jong, jou gees word jonger en jonger, dan is dit Stefan se geboortedag in die hemel gewees. Dis sy verjaardag by die Here. Is hy op sy jongste geestelik gewees. En dan kan daar geen veroudering intree. Dan word hy nie meer ouer. Dan is hy vol lewe. En dis hoekom die Here sê ons word nie moedeloos nie. Al word ons ouer, al is daar kanker, al stop die liggaam. Die gees word nuuter. En dis die dubbele. Aan die een kant is ons hartseer, want ons gaan Stefan mis. Ons gaan Stefan nie meer sien nie. Maar aan die ander kant, as 'n mens dink aan die afgelope maande met die lyding waardeur hy is, dan is ons dankbaar dat hy nou op sy jongste is. Is ons dankbaar dat hy nou by die Here is. So ons dink aan die verlede, aan die tyd wat hy by ons was, die tyd wat hy in julle lewe was, en die tyd wat hy in Noah se lewe was. En dis die verlede. Maar die realiteit van die hede is, dat wie hy is, leef, en is gebore in die hemel. Wie hy is, kon nie doodgaan. En dis die troos vir vandag. En daarom sê die gedeelte, ons word nie moedeloos nie, en want ons let nie op die sigbare nie, ons kyk nie op dit wat ons kan sien nie, alhoewel dit belangrik is, want dis wat ons mis. Ons soek 'n mens waaraan jy kan vashou, 'n mens wat jy mee kan gesels, 'n mens waarmee jy jou dinge kan deel in jou lewe. Ons mis dit, maar hy sê, ons let nie op die sigbare, maar op die onsigbare, want die sigbare is tydelik, en die onsigbare is van ons ewig. Die sigbare is 'n oomblik, dis 'n moment teenoor ewigheid. En Stefan en sy broer is saam in die ewigheid, en leef voluit saam. Dis 'n ewige lewe, en dis lewe soos wat ons nie hier op aarde kan leef nie. En dis die troos van die hede. Maar dit gee ook 'n troos vir die toekoms, want eens dan sal ons mekaar weer sien. Die 21ste was nie 'n afskeid, dat ons mekaar nooit weer sien. Maar die 21ste is iets van tot ziens, tot weerziens. En dis wanneer julle as 'n gesin weer by mekaar sal wees. En dis die toekomsverwagting. Daarom natuurlik op 'n begrafnisdiens en dink ons aan die fisiese. Maar daar sit die troos van die toekoms. Die troos dat hy leef. En hy sê, ons weet tog dat wanneer ons aardse tentwoning afgebreek word, ons gebou het wat van God kom. Is ons liggaam. Ons
tentwoning word afgebreek. En hierdie beeld is besonder. Want niemand bly in 'n tent nie vir ewig. 'n Tent word blootgestel aan wind en weer. Hy kry skeure, die naad raak los. Party se tentwoning word net vinniger as 'n ander een sin afgeslaan. En Stefan se is besonder jonk afgeslaan. Maar daar wag 'n tentwoning. Was nie 'n tentwoning wat vir ons wag, dis 'n ewige woning. En hy kan nie weer siek word. Hy kan nie oud word. Hy kan nie moedeloos word. Hy's nou omring deur die volmaakte liefde, wat perfek is. En dis ons troos. En is ons dankbaar vir die oomblik wat hy hier was. Is ons dankbaar vir al ons geliefdes wat 'n oomblik hier is. Maar 'n oomblik teenoor ewigheid, dis die belangrikste, die ewigheid. En ons dank die Here dat Stefan by die Here was, veral in hierdie laaste tyd. En ons dank die Here vir sy geloof. Nou weet ons, in die toekoms lê daar vir ons almal, in die volgende tye, tyd wanneer die tentwoning skeur, tyd wanneer die tydelike ophou en die ewige aanbreek. En dan kom die volmaakte. Stefan se geboortedag in die hemel. En julle huweliksherdenking. Dit is 'n besondere dag. En dit mag nie net deur hartseer deurdrink word nie. Maar dan moet ook ontsettende dankbaarheid wees. En dit beteken nie dat mense alleen is in die komende tyd. Dit beteken dieselfde Here wat by Stefan was en by wie Stefan nou is by ons. Ons is nie alleen nie. Ons gaan nie die pad in sonder die Here nie. Hy is by elkeen van ons. En ons kan net aan hom vashou. En die mooie wat die Here in sy woord sê, is hy sê nie jy moet aan hom vashou nie. Jesaja sê, die Here sê, ek hou jou vas en ek vat jou hand. Want hy weet ons los maklik. Ons is net mense en ons los maklik. Maar ons Here los nooit. Hy hou vas. En dis vir ons die troos. Aan die hand van die Here sal julle die toekoms loop. En dan dink mens nou is julle alleen. Julle is nooit alleen. Die Here is by julle. En voor julle lê die volmaakte. Daar's nie eensaamheid voor julle. Daar's lewe. Amen. Kom ons sing saam lied Psalm 116. O, Heer, lief van die getrouwe Heer, o, my stem uit vrye welbehagen, en roep om aan al my lewensdagen, hy schenk my hoop, brengt my keer op keer. O, my was bang, skrikke van die dood, en angste van die hel het my laat bewe. Ek was benauwd, vol droefheid was my lewe, maar ek die Heere seken al my nood. Het my siel weer van die dood bevry, en droefenis droog U, o Heer, my trane.
ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat u wil geskied, in die hemel net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in ewigheid. Amen. Ons gaan saam sing die laaste lied en daarna gaan ek die seën van die Here oor ons uitspreek. Kom ons sing saam, ek sien 'n nuwe hemel kom. Ek sien 'n nuwe hemel kom, heerlijk en vry, die sien al wat suiwer bly, ons help kom by ons lei, oorwinnaar sal ons alles hef, en drink uit die fontein, van lewenswater heerlikheid, en God sal oor ons skyn. Ontvang nou die Here se seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met julle almal. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee dat ek dink Josef gaan 'n huldeblyk gee en dan gaan Erik bedankings doen. Ok, hallo julle. My naam is Joseph en dit was vir my 'n moeilike ding om voor te berei vir iets soos vandag. Ek het ook deur die jare het ek ook maar 'n paar stampe en stote gehad en soos ek ouer raak het die stampe en stote al hoe harder geraak. So toe ek 'n jong man was, kon ek nie daaraan dink dat trane vlak lê nie, maar die trane lê deesdae baie vlakker as wat dit in die verlede gelê het. So ek hoop ek kom deur die praatjie vandag. Maar ek dink in ons almal se lewens is daar goue jare. En vir my is daar enkeles wat uitstaan. En dit is byvoorbeeld toe ek my vrou ontmoet het, die geboorte van my kinders. Maar ook die tyd saam met Stefan. En ek het die eerste keer vir Stefan ontmoet, toe is hy nie nog in Doeke. So oom hulle in die karavaan in Buffels Baai, se karavaanpark. En ons het Lego gespeel. En Stefan het toe al gepraat van gravitational levitation en ek het net gesê, hy wiele lyk vir my cool. So ek het nie regtig sy fisika brein gehad nie, maar ons het groot geraak en ons het saam begin surf. En daai tye in die water, en ek het honderde ure saam met Stefan en van ons ander vriende hier in die water deurgebring. En dit is my goue jare. Die tye waar Stefan 'n absolute sleutelpunt in ons vriendekring was. Hy was vrolik, hy was vriendelik, hy was geliefd deur almal. En as ek dink aan die goeders wat hy ingebou het in my lewe, is goed wat uitstaan is soos 'n liefde vir musiek wat ek nie sou gehad het as dit nie vir Stefan was nie. Hy het dit absoluut vir my lewendig gemaak. Hy het daar gesit met sy gitaar in sy kamer op Buffels Baai en vir ons gitaar gespeel en probeer sing. Ons kon nie een regtig sing nie. Maar soos ons miskien 1 of 2 wyntjies gedrink het, kon ons almal beter sing, of het beter geklink. En as ek dink aan die ander dinge, iets wat in die laaste tyd miskien nie so sigbaar was van Stefan nie, is hoe hy mense wou help. As ek vir Stefan 'n probleem kon gee om op te los, maar op dieselfde tyd kan hy 'n mens help, is dit vir hom die grootste voorreg. Ek het een oggend het ek hom gebel, ek was daar by Buffels Baai en ek het so 'n ou blou kombi gehad wat meer stikkend as heel was. En hy het hom gesê die ding wil nie ry nie. En hy het gekom
met 'n bakkie vol tools en hy's daar onder die kar en dan op 'n kol moet hy 'n skroewedraaier agter by 'n elektriese part indruk. En dan moet ek start en dan ry die kar. Of staar die kar. Maar wat ek nie gedoen het is ek het die kar in rad gelos en ek is amper oor Stefan. Hy het daar 'n paar groot woorde gesê, maar anyway, ons het die kar aan die gang gekry. En ek sal nog een beeld wat ek ook het is een oggend het oom gebel en gevra of oom hulle die lang leer kan leen. En Heinie en Stefan moes oorkom om die leer te kom haal uit die kellerverdieping uit. En Heinie is 'n groot man, hy lyk amper gelyk soos Erik en Stefan is self nie te klein nie. En toe ons by die huis aankom, toe staan die twee manne so half verwese hier voor die deur. My pa vra vir hulle wat gaan aan? Hulle sê nee, hulle wil die leer kom haal. My pa sê mag gaan die leer. Hulle sê nee oom. Ons is bang vir die spinnekoppe daar binne. Toe wou hulle nie dit gaan doen nie. Maar een ding wat vir my regtig hartseer maak, is dat ek wou nog vir oulaas, vir Stefan vra, sê, onthou jy nog? En praat oor daai goue jare in my lewe, en in ons almal se lewens, wat saam met hom groot geraak het, sy neefs wat almal hier is, wat ook altyd uit op Buffelsbaai was. En ek gaan dit verskriklik mis. En daar was bitter min goed, wat as ek met Stefan oor gepraat het, dat hy nie reeds daarvan geweet het nie, en vir my kon inligting gee, wat ek gedink het, ek 'n onderwerp verstaan, wat hy eintlik bietjie beter verstaan. Ek het een keer met hom kom praat oor dinge in die supply chain, my wêreld is in die supply chain, en soos ek met hom gesels, toe kom ek agter, maar die man weet eintlik wat hier aangaan, hy verstaan dit eintlik. En volgende toe ek vir Helmut gesien het, wat sy kamermaat was in Stellenbosch, waar ek ook 'n paar keer gaan loseer het, by Tassenwyk, het al sy boeke so in 'n ry teen die muur afgestaan, daar was nie 'n boekrak nie. En ek het daar by hom gesit en gesê, luister Stefan, ons nie die goed op 'n boekrak kry nie. Toe sê hy, maar hoekom? Daai kennis is nou in my kop, daar is nie meer waarde in die boek nie. En dis absoluut hoe hy was, sy kop was vol kennis. Slim kerel. Maar ek gaan hom verseker mis. En ek weet, hy sit nou iewers op 'n perfekte left, iewers met die wind in sy hare, en hy surf lekker. En een van die dae gaan ons almal wat saam met hom gesurf het, weer saam met hom surf daarbo. En dan wil ek afsluit, om te sê dat my tweede ouers is Tannie Ansel en oom Vaan. En julle het baie in my lewe ingeploeg oor die jare, en ek is verskriklik dankbaar daarvoor. En die mooiste voorbeeld wat ek het van 'n pa, is wat oom nou doen vir Tannie Ansel, en wat oom gedoen het vir Stefan in sy laaste jare, in sy laaste maande. 'n Wonderlike voorbeeld. Ons is baie lief vir hom, en ek gaan hom baie mis. Dankie. Goeiemôre almal. Ek is Stefan se jongste neef op 'n stadium gewees, toe al die klein neefies en goed ingekom het. Net 'n paar bedankings vir wat oom Stefan hulle graag wil deurgee. Ek moet eerstens dankie sê vir Dominee Paul en vir die gemeentesusters vir al die tee en die koffie en die ververvings na die tyd. Vir Dr. Petra Bouwer vir sy onbotsigtige diens wat hy aan Stefan aan die einde gegee het. Oom Stefan wil graag dankie sê aan almal wat gereeld gebel en gebid en opgevolg het en omgegee het. Ook dankie sê vir al die mense wat vandag hier is, vir almal wat gekom het, almal wat Stefan 'n invloed op hulle lewe gehad het. En aan die einde wil ons dankie sê vir oom Stefan, Tannie Ansel, Mitsie en Noah, wat die tot die heel einde, alles wat hulle opgeoffer het, sal ons nooit kan verstaan, alles waardeur hulle is, en ja, net vir hulle dankie sê vir alles wat hulle gedoen het, en in die laaste plek waar die dominee obvious klaar gecover het, is vir die Here, dat hy vir Stefan aan ons geleen het, en dat ek so geseënd was, en almal hier, dat ons hom kon ken, en hy deel van ons lewens kon wees. Dankie julle. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you
could just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe.